Ja, hierdie spasie sal altyd en ek dink sal altyd spesiaal wees, want dit is waar 'n droom, 'n idee weet daai smag, ons het gesmag na 'n spasie waar ons net kan ontspan en onsself wees. Jy hoef nie op te dres nie, jy kan net kom soos jy is en jy kan praat soos jy wil, jy kan en jy kan eet en as jy iets hier eet dan is daar ook sommer 'n gesprek wat gebore word van dit vat my nou terug. So dit herinner my nou aan iets. So ons hou daarvan om met ons kos te speel. Ons hou daarvan om stories deur kos te vertel. So dit is Bert is iets sy speelkamer, ons het die en hy. En dit is ons speelkamer. Dit is ons speelkamer waar ons speel met taal, ons speel met kultuur, ons speel met kos en bestanddele. En ons hoef onszelf so ernstig op te... As het nie werk en dan werk nie. Oeh, dit was dan flater of dit was dit glad nie gewerk nie. Maar jy kan rarig al met jouself wees en die werk wat ons doen in ons gemeenskap, of ons met ons gemeenskap, partner, een van die wonderlike goed wat ek altyd van hou, is hoe ons muzikante en groepe hier verwelkom en deur is baarheid oop en hulle wil konserte doen, hulle wil en baie keer is dit die eerste konsert en ons hou daarvan dat dit die plek is wat mense kies om uit te kom en dit kan soms so sanitair wees, dit kan so vrees aan jou wees, ons weet want wat het ons geweet van om 'n restaurant te bestuur niks. Ons het ook maar uitgeëet, hou van kos, maar ons het nooit self gedoen nie. So ons ken daai gevoel baie goed. En om hierdie spasie te kan gebruik van mense ook, soos Nate, die eerste keer op hulle eie kan showcase wat hulle kan doen. Dit is baie spesiaal. Ek ons maak baie goeie kos. En ja. Dit kan jou beginpunt wees om net te konsentreer op die kos, maar vir ons is dit belangrik die hele ervaring. En jy sê nou, kyk, is verjaarsdag partytjies, dis mense wat jy weet net saam sit en saam eet, dis besigheidsmeetings, dis al die goeitjies. Daai ervaring is die eerste belangrike ding en dan kan jy hulle goeie kos bygee. En ek bedoel, ons het nou al geervaar waar die kind kry hulle matriek result saam met hulle ma en pa. Dan vind hulle uit sy aanvaar om hierdie te gaan swat. Dan kom hulle hier om te om te kyk waar word sy geplaas, want sy gaan ons nou, jy weet, haar in-service doen. Dan was sy hier om weer te kuier want sy moet haar trou nog gaan kies. Dan is sy hier en hulle is die oggend wil hulle net 'n bietjie relax voor die trou. So daar's daai journey wat saamgaan en ons stap die hele pad net ja, saam. Elke mylpaal. Dit is ook as mense die kitchen tea, jy weet, dan is dit die troue en dan is dit die eerste maaltyd met die skoonmaas, die sondag maaltyd en dan is ons swanger, dan is dit die baby shower. En dan is dit die doopmaal en die... So, dit is so, dit gee my boelik, ja. Like, dit is rarig maar... Verlede vrijdag was daar 3 dames hier en ek sê toe vir hulle, nee, ons het paar goed aan die naweek en hulle moet uitkik af oor. Toe sê die vrou, nee, ek trou vanmiddag. Sê ek, jy trou vanmiddag, wat doen jy hier? Sê ek, nee, ek wil kom te trou vanmiddag. So dit is so fantasties, want ek wil sê mense stap saam met ons. Ons doen dit nie alleen nie. En dit is so wonderlik om nuwe mense te leer ken. En mense sê ook dikwels in die Kaap is dit moeilik om nuwe mense te leer ken, want die Kaap is klikkie. Kom die eenheid. Kom die eenheid toe, want hier leer jy mense ken. Daar is mense wat mekaar miskien jare laas gesien het. En dan kyk hulle so mekaar van een tafel na die ander en sê, ek ken jou. Wat is dit die neef wat hy 10 of 12, 30 jaar laas gesien. Weet al wat het mekaar kyk en ek ken jou. Dis sy neef. 30 jaar het hulle nie mekaar gesien.
So dis net, dis iets spesiaal en baie mense sê dit vir ons, ons besef dit nie altyd nie. Maar as jy inkom, dan sê mense, dis iets. Die kaap is die klikkie, kom die en uit.